Goedemorgen, Doc Matt wat praat. Ik gesels met een motorwerktuigkundige en hij vertelt mij van een voertuig wat op een stadium daarbij hem opgedaag het. Hierdie voertuig het gesluk, sluk en die ouens het hom gestoot om in die werkswinkel in te kry. En toe hulle nou die engine kap oopmaak en daar's 'n ding wat hulle noem die air cleaner. Nou hierdie air cleaner van hierdie voertuig was blykbaar so verstop geweest dat die keel toegedruk is van hierdie carburetor. En jy moet nou vandag my Engels verskoon, maar ek dink jy verstaan 'n air cleaner en 'n carburetor as wat ek nou sal praat van 'n vergasser en ander goede. Maar hy sê die keel van die carburetor is toe en hy kry nie asem nie. En as hy asem nie kan kry nie, dan kan hierdie motor nie ordentlik funksioneer nie. En ek besef dit gewerk ook so dat ons as mens partykeer ons kele word toegedruk en ons het nie meer daai oop lyn tot en met die Skepper nie. En ons het toegelaat dat die vyand kom saampak en sekere dinge in ons lewens in toelaat en ingebring. En nou is ons kele so toe dat ons daai oop lyn wat ons altyd gehad het om met die koning van konings te praat, daai oop lyn is nou nie meer daar nie. My vriend, tyd om 'n bietjie te vat en 'n nuwe air cleaner in te sit, skoon te kom, die ou stof uit te blaas. En jy sê, Jesus, ek soek weer 'n oop kanaal sodat ek weer kan asemhaal, sodat ek weer met U kan gesels soos vorige kere. Moenie sit met 'n keel wat toe is nie, maar verheerlik die koning. Maak oop dat sy soete gees weer deur jou kan werk en dat sy volheid weer deur jou kan waai. Herlewingsgroete.